Ek onthou as kind toe groot mense altyd gesê het as ek eendag groot is, dan gaan ek. En dan deel hulle hulle drome met jou en vertel vir jou wat hulle alles gaan doen as hulle eendag tyd of geld het. Maar ek begin anders daaroor dink, want ek hoor al hoe meer stories van mense wat drome los van na aftrede en dan gebeur dit nie, want die lewe gebeur. Dit was altyd so oor my droomkar wat 'n Volla is, of dit was so oor stokperdjies waar ek wat wil leerprodukte maak as ek eendag geld en tyd het. Maar toe het ek besef, hoekom wil ek as 'n ou man met 'n ou kar sukkel? Koop dit nou, geniet dit nou terwyl jy kans sien en krag het vir sukkel, of begin nou leerprodukte maak. En daarom het ek nou al vir myself 'n gymsak en 'n rekenaarsak en 'n golfsak en allerlei goed gebou. Al is die eerstes nie baie mooi nie. Want hoekom wil jy in elk geval op jou ou dag begin met so iets en sak daarin? Nou het ek baie tyd om te oefen om dit eendag ordentlik te doen. En partykeer is ons drome heeltemal te groot om nou mee te begin. Maar vat dan klein happies. Dis in elk geval wat ek gaan doen. 'n Tweede miskonsepsie wat ek gehad het waar ek nou anders dink is, ek het altyd gedink deur in die gym te wees en hard te oefen, gaan my beter laat lyk. Nou, dit is eintlik waar, maar ek leer al hoe meer soos ek ouer word dat wat in my mond ingaan is belangriker as wat ek in die gym doen. Want in die gym kan ek spiere kry, maar as dit alles onder vet is, dan mors ek eintlik my tyd en dit is nou maar net vir myself. So ek probeer om al hoe beter te eet. My metabolisme is so 'n bietjie van 'n hupstoot te gee met die kosse wat ek inneem en daarmee saam myself gesond te hou in die gym. So as mens ouer word, dink jy anders oor 'n paar goed. Watter goed dink jy nou anders oor waar jy as kind heeltemal 'n ander idee gehad het? Vertel gerus hier in die comments.